Oefening 5.4 op bladsy 109 toets jou kennis oor die oorboeking van transaksies na die persoonlike rekening van 'n debiteur in die debiteure grootboek. Nou onthou wat hier belangrik is, is die transaksies moet in datumvolgorde op die datum wat die transaksie wel plaasvind, oorgeboek word na die persoonlike rekening. Kom ons kyk wat sê die opdrag. Die opdrag sê: "Lees die gegeede transaksies baie noukeurig deur en voltooi slegs die persoonlike rekening" van J Morgan vir Mei 2015 soos dit in die debiteure grootboek van Melaan daar sal verskyn. Nou hier word die transaksies vir Mei 2015 volgens gegee. Op die 1 Mei sê daar uit die debiteure lys, uit die debiteure lys wat op 30 April 2015 opgestel is, kan daar gesien word dat J Morgan 'n uitstaande saldo van R53000 het. Dus kan ons gaan en ons kan sê 2015 Mei die 1 het J Morgan se persoonlike rekening 'n rekening gelewer dit wil sê die saldo dit wat hy van ons skuld van R35000 so 2015 Mei die 1 rekening gelewer in hierdie dokumentnommer of besonderhede kolom ons skryf niks by die kode nie folio skryf ons ook niks en in die saldo kolom het ons R35000. Nou dit is altyd belangrik om te weet ons gaan 'n deurlopende saldo hê. As dit debiteer ons meer skuld, gaan ons hierdie rekening debiteer en as dit debiteer ons minder skuld, dan gaan ons hierdie rekening minder maak deur dit te krediteer. Onthou dis 'n bate, hy gaan meer word in die debietkant en minder word aan die kredietkant. Nou kom ons kyk verder wat gebeur hierdie maand met Morgan se rekening. Op die 4de Ontvanger cheque van J. Morgan ter verevening van die helfte, die helfte van sy skuld. Kwitansie 45 word aan hom uitgereik. Die datum is die 4de. Die kode wat ons gebruik vir terugbetalings is kode 02. Die dokumentnommer sal duplikaat kwitansie 45 wees. Hierdie inskrywing omdat ons geld ontvang sal natuurlik in die kontantontvangstjoernaal geboek sta word. En nou is dit belangrik as hy debiteer ons terugbetaal dan skuld hy minder. Daarom aan die kredietkaart, hy betaal die helfte van sy skuld 17500 en nou die deurlopende saldo skuld hy 17500. So as hy saldo was R35000 gewees, hy betaal terug 17500 en nou skuld hy nog 17500. Op die 8ste mooi lees kredietverkope van handelswaaraand J Morgan vir 12800 rand kredietverkoop faktuur 125 Die inskrywing sal natuurlik in die debiteer joernaal gemaak word en hy skuld nou vir ons hierdie 12800 rand meer Daarom die datum is die 8ste ons gebruik die kode 01 vir kredietverkope daarom 801 duplikaat kredietverkoop faktuur 125 is my dokumentnommer. Dit kom uit die debiteure joernaalheid. En nou as 'n debiteur op skuld by my koop, dan skuld hy my meer. Daarom hierdie bedrag aan die debietkant 12800 rand en nou moet ek my deurlopende saldo byhou. Hy het geskuld 17500 plus hierdie 12800. Die nuwe saldo is nou 30300 rand. Maak seker jy verstaan hoe werk die deurlopende saldo. Verder op die 8ste is daar gesê hierdie goedere wat hy nou by ons gekoop het. Verskoning die 8ste. Die goedere wat hy by ons gekoop het is by sy kantoor afgelewer. Die koste vir daai aflewering van R55 is uit die klinkas betaal. Per klinkas beweys 680 uit die klinkasonttrek. Hy skuld egter hierdie bedrag aan ons en moet dit moet by sy rekening gevoeg word. So buiten vir hierdie 12800 waarvoor hy gekoop het, skuld hy ook nog 'n verdere bedrag van R55 ten opsigte van hierdie afleweringskoste. Nou die kode wat ons gebruik vir betalings uit die klein kas is kode 05. Die brondokument sal klein kas bewys 680 wees. Dus gaan ons dit ook nou bysit op sy rekening. Die inskrywing is gemaak in die klein kas journaal en nou kan ons sê buiten vir die 12800 skuld jy ook vir ons daardie R55 en dit gaan ons by jou rekening bytel so eintlik na hierdie transaksie skuld Morgan for ons R30355 dit was die 8ste die volgende transaksie vind plaas op die 10de die 10de sê Ryk 'n kredietnota 34 aan Hemog en uit vir goedere deur hom teruggestuur R1780. Dan nou kom ons kyk op die 8ste het hy by ons gekoop, die skuld het ons meer, ons het in die debiteerjoernaal geskryf. Nou gee ons 'n kredietnota. Hy het goed terugstuur, ons moet sy rekening minder maak en kyk nou na hierdie inskrywing op die 10de, die kode wat ons gebruik vir terugsendings 04. Duplikaat kredietnota is ons brondokument. Die inskrywing word gemaak in die debiteure afslag joernaal. En as 'n debiteur vir ons iets terugstuur, dan skuld hy ons minder 'n bate wat minder word, dus aan die kredietkant 1780 en as ek dit nou gaan aftrek van hierdie 30355, 'n saldo dan skuld hy nou vir ons 'n bedrag van 28575. Dis die deurlopende saldo 28575. Na die 10de die 12de verkoop weerhandelswaar op skuld aan J Morgan vir 19700 kredietverkoopfaktuur 134. Dit sal ons in debiteerjoernaalboek staaf. Die goedere is ook weer by sy kantoor afgelewer en 'n bedrag van R80 word namens hom aan die klinkkas betaal per kleinkasbedryf 692 dus weer eens op die 12de het ons twee inskrywings die eerste inskrywing is die kode 01 per duplikaat kredietverkoopfaktuur 134 in die debiteerjoernaal en daar sê ons hy koop by ons vir 19700 rand Hierdie 19700 rand van die faktuur word by die saldo van 28575 getel en hy skuld toe vir ons 48275. Maar kodin 05 volgens klein kas bewys 692 is daar die uit die klein kas uit 'n verdere bedrag van 80 rand Norman s'n betaal om hierdie goed af te lewer by sy kantoor en dit skuld hy ook vir ons. So nadat hierdie transaksie plaasgevind het, skuld hy eintlik vir ons 48355 en dit bring ons nou by die transaksie op die 17ste. Ontvang 'n tjek van J Morgan om sy rekening te verreffen en ry kwitansie 78 aan hom uit. Kan jy nou sien hoe belangrik dit is dat jy elke dag die transaksies bygehou het in datumvolgorde want hier môre kom na nou by ons en hy sê ek wil my skuld betaal hoeveel skuld het ek en nou kan ek nie wonder nie ek moet dadelik vir hom sê 48355 dit is op die 17de die kode wat ons mos gebruik vir terugbetalings is kode 02 duplikaat kwitansie nommer 78 sal uh, as bewys dien dat die geld ontvang is, die inskrywings gemaak in die kontant ontvangste joernaal. Dus hy geld ontvang. En nou as hy debiteer ons terugbetaal net soos daar op die 4de, skuld hy ons minder. Daarom aan die kredietkant 48355 en nou kan jy sien sy saldo is niks jy kan 'n streepie daar trek jy kan 'n nul sit as jy wil solank jy kan sien hy het sy rekening betaal ons volgende transaksie op die 22ste verkoop goedere aan J Morgan vir R24000 nou mooi lees hy betaal R10000 kontant dadelik aan ons so van die 24000 gee jy dadelik 10000 net die oorblywende bedrag moet by sy rekening gevoeg word en daar volgens kredietverkoop faktuur 160 ingevul. So net 14000 is die bedrag wat hy vir ons skuld. Dus op die 22ste die kode wat ons gebruik vir kredietverkoop 01 volgens duplikaat kredietverkoop faktuur nommer 160 die inskrywings gemaak in die debiteure joernaal toe op skuld by ons koop en die bedrag wat hy op skuld voorkoop net 14000 rand en dit is ook op hierdie stadium dan sy saldo aangesien hy op die 17de moes hy skuld alles betaal het. Na die 22ste, die 25ste. Ontvang goedere ter waarde van R2400 terug van J Morgan, kredietnota 45. Nou J Morgan kom en hy sê hy is nie tevrede met hierdie goed wat hy gekoop het nie en hy stuur daarvan terug. Die datum is die 25ste. Onthou die die 25ste uh die kode wat ons gebruik vir terugsendings is kode 04 duplikaat kredietnota 45 die inskrywing sal gemaak word in die debiteure afslag joernaal en nou as 'n debiteur iets terugstuur dan skuld hy vir ons minder 'n bate word minder in die kredietkant daarom aan die kredietkant R2400 en ek pas dadelik sy saldo aan en ek sê 14000 geskuld minus hierdie 2400 nou is die saldo 11600 op die 26ste kredietverkoop aan J Morgan per kredietverkoop faktuur 165 vir R6000 so hy kom nog op die 26ste en hy kom koop weer by ons daar sien jy op die 26ste kode 01 duplikaat krediet Verkoopfaktuur 165. Die inskrywing word gemaak as hy op skuld by ons koop in die debiteurejoernaal en belangrik, 'n bate wat meer word. Hy skuld ons meer omdat hy meer op skuld verkoop het. Bate wat meer word word gedebiteer. Daarom aan die debietkant die inskrywing R6000 en as ek dit nou gaan tel by die 11600 wat hy reeds skuld, dan is sy nuwe saldo 17000. R600. Die laaste transaksie wat Morgan raak hierdie maand is die 28 Mei. Ontvang 3400 van J Morgan as 'n gedeeltelike betaling. Hulle betaal nie al sy skuld af nie van sy rekening. Kwitansie 87 word nou uitgereik. Nou die kode wat ons gebruik as ons geld ontvang is K02, so die 28ste K02. Duplikaat kwitansie 87 aangetekende kontantontvangstdiarnaal en as 'n debiteur terugbetaal skuld hy ons minder debiteer se bate ons maak om minder aan die kredietkant met hierdie 3400 en nou kan ons sê aan die einde van die maand is die saldo wat hy nou vir ons skuld 17600 minus 3400 is R14200 kan jy sien hoe belangrik dit is om te verstaan dat elke keer wat hy geld terugbetaal, daai kodnol 2 is in groen, is sy rekening minder gemaak, gekrediteer. Elke keer wat hy daai kodnol 4, daai ligblou, iets teruggestuur het, is sy rekening minder gemaak, gekrediteer. Elke keer wat hy op skuld by ons gekoop het kodnol 1s, is sy rekening gedebiteer, daai blou transaksies en elke keer wat dan namens hom uit die klinkkas iets betaal is, daai R55.80 is sy rekening ook daarmee meer gemaak. Onthou in die debiteure kontrole rekening sal daar nou elke keer net een inskrywing gewees het van al daai kode nomal eens dit sal as verkope uit die debiteur nota totaal gewys word. Een inskrywing aan die kredietkant van al die terugbetalings wat ons gekry het. Een inskrywing van die debiteure afslag en een aan die debietkant van die klein kas. Dit is die rede hoekom ons weet die debiteure lys as ons nou 'n klomp debiteure het en hulle saldo's almal bymekaar tel. Die totaal van die debiteurelys moet ooreenstem met die saldo van debiteurekontrole want debiteurekontrole is 'n opsomming van elk al hierdie transaksies wat so individueel in die persoonlike rekening geskryf word 'n belangrike oefening ouelike oefening in datumvolgorde die persoonlike rekening van 'n debiteur